Well, well. Look what we got here. Here, take a look at that, Blue. Jy sal haar maar een van jou rokke moet gee. Ja, ma. Ach, arme mens. Wat had hulle toch met jou gemaak? Arme kind. I just want to see your commander. Come on. Oh, all right, all right. I'll go. Ai, hulle wou jou alweer nie toelaat by die kommandant nie. Enigste vrouens wat hulle deurlaat is, die wat een gaan begrawe. Ek is sommer binne agter 'n klomp vrouens aangeloop. Ek kan dit nie verstaan nie. Enige een kan mos sien jy's 'n ou ladytjie. De, mevrou Domini kon die spaar.
Jy kan seker skrywe, miskien kan jy 'n brief uitkry. By een van die kinders gekry. Dankie, Bes. Ek het net begin moed opgee. Seeg en jy het geen wy eten. Laat my nimmer u vergeten, Anne. Toe ons die tyding kry dat die kakies aan die kom is, het ons genet genoeg tyd gehad om in te span in die kloof in te jaag. Nou, en daarvan dan het ons gesien hoe hulle die opstal aan die brand gesteek het. Ek sal dit nooit vergeet nie. Dis die wat ons liewe Heer gesê het. Lotse vrou, moenie omkyk nie. Dis beter dat die mense sulke dinge nie sien nie. En is julle toe daar gevang in die kloof? Niemand sou ons gevang het as dit nie vir daai vloeksel van 'n man was nie. Wie? 'N Soldaat. Hy het nie 'n uniform aangehad nie. Toe hy aankom, toe haal hy sy proviant uit sy saalsakke uit en gee dit vir ons. Sê ons sal dit nodig kry. Toe sy fort. En kort daarna het ons die kakies sien aankom. En jy dink hy het die Engels op julle spoor gesit? Mm-hmm. Maar wat dan van die kos wat hy vir julle gegee het? Hy het dit vir ons gegee sodat ons kon ophou. Anders sou ons Kronier se laar gehaal het. Ja, party van die vrouens hier het vir ons dieselfde dinge gevertel. Kyk, knap voor die Engels gekom het, was hy ook daar met kos. Maar die vrouwen zijn kinders uitverkoop aan die Engelse. Kit! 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 Come on, move along. Come on, move along. Sê jy moet eet. Sy seker dit was hy. Dink maar ek sal sy gesig ooit vergeet. Ja. Lyk my hulle wil ons vergiftig. Jy moet nie vir jou toch so aantrek oor wat Bes gesê het nie. Bes is so bitter. Loop! Hoeveel geld gee hulle jou om vrouens en kinders in kampe te laat kapeer?
Boere vriende, wat 'n wonderlike voorreg om vandag die 26ste Augustus 2023 hier in Bloemfontein te staan waar dit redelik koud is vir oggend by die Nasionale Vroue Monument. Nou as u nog nooit hier was nie, dan sal ek aanraai dat wanneer u ooit eendag 'n geleentheid het, moet u tog kom kyk na die boerevolk se geskiedenis. Want hier word 'n ongelooflike verhaal vertel en dit is regtig 'n besonderse museum. Nou die rede vir hierdie opname is die boek wat ek in my hand het, Vroue Leed, wat geskryf of nie geskryf is nie, maar wat in die argiewe weggesteek is onder die Klaasie Havenga verslag namens die verkrachting en die molestering van die vrouens en die kinders, naamlik hulle dogters, op plase in hierdie hele distrik. Dis 'n verhaal wat nooit vertel was nie. Dis 'n verhaal wat weggesteek was deur generaal Hertsog en Klaasie Havenga. En Klaasie Havenga was die sekretaris van die verdediging van generaal Hertsog se regering gewees en toe hy oorlede is in 1957 het hy 'n monitorium op hierdie boek geplaas, naamlik waar die verkrachtings, die beëdigde verklaringe deur boervroue na die oorlog afgelê was in 1902. Dit was verskriklik gewees wat met die boervroue op die plase gebeur het terwyl die boere op kommando was. Die mees liberale tydskrif De Kat het dit vir my baie mooi beskryf, naamlik die oopgulp rebellie wat die Britte teenoor die boervroue en hulle dogters op die plase gedoen het, naamlik die verkrachtings wat plaasgevind het. Jy moet baie mooi verstaan dat in 1900 was Brittanje bankrot gewees. Daar was nie meer geld oor gewees nie en toe goud en diamante in Suid-Afrika ontdek is, het hulle die mees barbaarse Britse soldaat in diens geneem, hom 'n wapen gegee, uniform en hom Suid-Afrika toe gebring. 450.000 het in die Kaap aangeland teen 'n boeremag van 60.000. En alles wat hulle in die mou kon gevoer het en alles wat hulle tot hulle beskikking gehad het, wou hulle hierdie boerevolk ten alle kostes uitgewis het. Hulle het vrye teels gehad wat hulle kon gedoen het. Meer as 30.000 boere se plase is afgebrand. Meer as 38.000 boervroue en kinders is in 141 Britse moordkampe in hierdie land vermoor. Nou ja, hierdie vroue monument vir my beteken dit dat daar baie goed vir ons weggesteek is. En soos die woord sê, ja, dit wat in die duister is, sal in die lig gebring word. Nou dit is waaroor hierdie dokumentêr gaan, naamlik die verkrachting en die molestering van ons boervroue en hulle dogters op die plase. Nou, by hierdie pragtige vroue monument hier in Bloemfontein het hier 'n dame gewerk met die naam van Elria Wessels. Ek weet nie of jy haar dalk ken nie, maar sy het 'n paar boeke geskryf. Sy het 'n meestersgraad in geskiedenis gehad en sy het vir meer as 30 jaar by hierdie monument in Bloemfontein gewerk. 10 jaar gelede het ek 'n opname gemaak oor die Springfontein konsentrasiekamp wat daar gebeur het. In Springfontein het oor die 3000 vrouens en kinders gehad. Dit moes verskriklik gewees het. Praat vanoggend met 'n vriend van my om te sê dat Emily Hoppels in haar boek geskryf het dat die vrouens half naak daar geloop het.
Vir maande moes hulle onder die oop steenkooltrokke geslaap het, daar was geen heenkome gewees. Met die verskroeide aarde beleid van die twee Britse moordenaars, naamlik Roberts en Kitchener. Ek is al meer as 20 jaar besig om hierdie dokumentêre te maak oor ons boerevolk se geskiedenis. Daar was 'n boer gewees en hy het 'n boek geskryf, 963 Days at the Junction. En dit is 'n boek wat gegaan het oor wat het elke dag gebeur in die konsentrasiekamp op Springfontein in die Tweede Vryheidsoorlog. En ek het die eienaar van die gasthuis gevra, jy weet, bly die ou hier naby, en hy het toe gesê ja, en hy het toe vir Blackie de Swart gebel, en Blackie de Swart het ons die volgende dag by die Hoofkamp Kerkhof ontmoet, daar by Springfontein. En ek het 'n onderhoud met Blackie gedoen, en hy het ons so 'n bietjie rondgevat en gaan wys waar was die konsentrasiekamp gewees, waar het die Royal Engineers die put gegrawe vir water, en 'n gedeelte van die Springfontein dorpie wat daar is, het hy ons toe grafte gaan wys. 37 baba grafte wat wegbegrawe was van die Hoofkamp Kerkhof op Springfontein. Die dag toe ek dit daar afgeneem het, was daar iets vir my nie pleis nie, maar ek het dit so gelos. Jare daarna, soos wat ek die dokumentêre verfilm het en op pad was na Sint Helena toe, het ek in kontak gekom met Elrea Wessels, wat 30 jaar hier by die Vroue Monument in Bloemfontein gewerk het, en sy het vir my gesê, sy het vir my foto's van die kruisgevangene kamp op Sint Helena, en ek het 'n besoek by haar gaan aflê. Tydens my besoek het ek toe so 'n bietjie met haar gepraat oor die konsentrasiekampe en so voort, en op 'n punt het ek toe vir haar gevra, sê vir my Elrea, daardie 37 baba grafte op Springfontein, was dit die boervroue en hulle dogters wat verkrag was, wie se babas daar lê? En sy het vir my gesê, jy is heeltemal reg, ek Elrea Wessels het die bewyse in my hande gehad. En dan is dit die verkrachtings wat plaasgevind het in die konsentrasiekampe, naamlik die Klaasie Havenga verslag. Het jy ooit dit in jou hande gehad? Ongelukkig nie. Ek is bewus daarvan, want as jy in Springfontein in die konsentrasiekamp kom, dan kry jy etlike kinders wat apart begrawe is van die res. Aan die bokant van die dorp. Ja. Ja. In dieselfde kamp, maar hulle is heeltemal apart begrawe. Hoekom? Omdat hulle die vrug van verkrachtings was. Hulle is apart begrawe. Het jy dokumentasie gesien om dit te bevestig? Ja, briewe en goed wat geskryf is en inligting wat oor die kamp bestaan het. Was die verkrachtings deur die Britse soldate en die swartes wat hulle in diens geneem het om saam met hulle teen die boere te veg? Hoofsaaklik Britse soldate. Hoofsaaklik, maar soos ek sê, dis een van die maniere hoe jy jou vyand dwing tot oorgawe. Jy val die sagte plek. Sy teer plekkie aan. Hoe lank was jy by die Vroue Monument se museum gewees? Diensjare. Ja, tog. Omtrent 30 jaar. Hoekom ek dit vra is, waarom? Nee. Was hierdie goed nooit vir ons, sê maar in die 50 en in die 60 en in die 70 jare vertel nie? Hoekom het dit so 'n geheim gebly? Met ander woorde, nee, ons boerevolk is nooit die waarheid vertel of alles vertel wat werklik in hierdie moordkampe van die Britte
gebeur het nie. Weet jy? Jou probleem was, daar is nie genoeg daaroor geskryf nie. So dit was daar, iemand moes dit net gaan vat het, en dit gaan beskryf. Net gaan vat en dit gaan beskryf het. Ja. Soos hierdie, byvoorbeeld hierdie boek is in 1943 uitgekom. Maar hoeveel mense het destyds geld gehad in 1943 om hierdie boeke te koop? Ek het nooit weer daaraan aandag gegee nie, totdat ek deur professor Andries Raad gevra het om die laaste projek namens hierdie verkrachting en molestering van die boervroue en hulle dogters op die plase te doen. Met my navorsing wat ek gegaan het deur verskeie boeke en sovoorts, het iets net nie vir my geruim nie. In September laas jaar in 2022 het ek en 'n vriend van my hierso by die monument kom af lê oor 'n ander rede wat ek ook vir hulle gevra het. En by die ontvangs was ons toe deur dokter Johan van Sail ontvang en hy het ons sommer dadelik genooi vir 'n koppie koffie en ons gesprek het toe was toe twee lede gewees. En die eerste wat ek vir hom gevra het, Johan, sê vir my die baba grafte wat daar op Springfontein is, was dit die boervrou en die dogters wat verkragt was deur die Britte? En terwyl ons so gepraat het, het daar nog twee ander personeellede wat hier werk, naamlik Wiekie Henis en Denay Swanepoel, ook by die gesprek aangesluit. En Johan vra vir my, maar nou hoekom dink ek so? Ek sê nee, ek het met Elria Wessels 'n onderhoud gedoen, en Elria Wessel sê, dit is so, sy het die bewyse aan haar hande gehad, en dadelik het al drie van hulle dit ontken. Al drie het gesê, jy kan nie alles glo, wat Elria Wessel sê nie. Ek was nogal geskok, want ek meen Elria, met haar meestersgraad, 30 jaar hier, sy het saam met hulle hierso gewerk, waarom het hulle nou teen haar gedraai? Nou wil ek net graag vir u die Springfontein boekie net wys. Hierdie is 'n reeks wat geskryf is deur professor Andries Raad, so gedenkuitgawe oor Springfontein. Nou vir die afgelope 5 maande nadat ek in professor Raad se ander twee gedenkboeke gekyk het en gelees het, daar staan, na bewering, was daar 'n literse sendeling wat gewerk het op Springfontein gedurende die tydperk in die Anglo-Boereoorlog. En professor Raad sê dat die literse kerk van daardie jare die Roomse Katoliete Katechismus aanvaar het. Nou die Sandrock, die sendeling, het toe nou besluit dat as hy die volgende dag by die kampkerkhof aankom en daar's 'n kind gebore en die kind is dood, mag die kind nie saam met die ander wat daar begrawe is, begrawe word nie en hulle gaan hel toe. So het ek in gesprek getree met professor Andries Raad, ek het baie respect vir hom, baie boeke geskryf, ek het ook 'n ander reek vir hom verfilm, en gesê, prof, maar iets is nie pleis in jou boeke nie. En hy het vir my gevra, wat is dit? Toe sê ek, maar die Sandrock, wat hierso was, wat jy sê, na bewering het hy besluit, die kinders gaan hel toe. En jy het ook in jou boek geskryf, ja, die Sandrock was net 2 maande daar gewees op Springfontein. En ek vertel hom toe van die onderhoud wat ek op kamera gedoen het met Elria Wessels en u kan self hierna kyk en vir u self oordeel wat hier aangaan. Elria Wessels het op kamera erken sy die bewyse gehad en dat dit die vrouens was
wie se babas daar lê wat verkrag was op die plase. Professor Raad het baie kapsie gegooi daarteenoor en gesê, ja, jy kan nie alles glo wat Elria Wessel sê nie. Elria Wessels is 'n liberaal ensovoorts. Julle klomp goed kwyt geraak. Ek wil graag hê u moet luister na hierdie opname toe hy sy boodskap vir my gestuur het. Nou in hierdie boekie van Springfontein, in die voorkant van die boekie, wil ek graag net vir u lees wat hier staan. Hy sê hierso, in hierdie verband moet besondere melding gemaak word van die reuse werk wat deur eerwaarde Sandrock van die Berlynse sendingsgenootskap en Dominie Dominiese en van Huisteen van die Nederduitse Gereformeerde Kerk in die kamp gedoen is. En dan net voor in die boek, net het gou kry. Hierso skryf hy, wat die kamp te Springfontein uniek maak is egter die feit dat gestorwe ongedoopte kindertjies met die aanvang van die kamp in 'n afsonderlike kerkhof begrawe is en nie saam met die gedoopte kinders is nie. En dan sê hy in hierdie boekie van Springfontein, bedankings, besondere melding kan hier van die hulp van mevrou Elria Wessels en mevrou Sanet Grywenstein gemaak word. Nou prof, dit maak nie vir my sin nie. So professor Andries Raad, dokter Johan van Sail, Wiki Henes en Deleen Deney Swanepoel sê, jy kan nie alles glo wat Elria Wessels sê nie. Is dit die waarheid dat eerwaarde Sandrock gesê het daardie kindertjies gaan hel toe as hy hulle nie sien voordat hulle dood gaan nie? Vir ons die bewyse probeer verdoesel om maar te glo wat hierso geskryf is, of is hierdie babietjies werklik die vrouens wat verkrag was, wie se kinders daar lê? Ek gaan vir u nou bietjie meer wys waarom ek dit sê en waarom ek dit so bevraagteken. Nou, ek en 'n vriend van my was in September laas jaar hierso gewees en dit wat Elria Wessels gesê het, ontken hulle nou dat jy kan nie alles glo wat sy sê nie. Nou, Dr. Johan van Sail het self 'n studie gedoen oor eerwaarde Sandrock. Hierso is sy e-pos. Hy skryf hierso, ek het my studie oor Betulie in die oorlog gedoen en dit het Springfontein ook ingesluit, aangesien hierdie deel was van die Betulie distrik. Dr. Johan van Sail sê hierso, ek kan eerlik sê, ek het op geen konkrete bewyse in hierdie verband afgekom nie. Is relatief vertroud met ou Sandrock se tyd daar. En nou sê hy ook, op 'n ander e-pos, ongelukkig is Elria oorlede, dit is so, en ek kan haar nie hieroor uitvra nie, maar sy het saam met hom hier gewerk. Tereg is daar nie sodanige dokumente in ons versameling nie. Goed. En toe vra ek vir dokter Johan van Sail. Dokter, kan ek asseblief 'n onderhoud met u kom doen hier by die vroue monument? En hy sê op hierdie e-pos, hierdie is van dokter Johan van Sail. Hy sê, ek het my studie oor Betulie in die oorlog gedoen en dit het Springfontein ook ingesluit, aangesien hierdie deel was van die Betulie distrik.
Ek kan eerlikwaar sê, ek het op geen konkrete bewyse in hierdie verband afgekom nie. Ek is redelik relatief vertroud met ou Sandrock se tyd daar. En dan skryf hy hierso, sal interessant wees as Andries wel iets in hierdie verband het. Nou vir 5 maande sukkel ek om enige bewyse van professor Raad te kry, waar hy vir my die bewys kan gee dat dit wel so is, dat Sandrock dit besluit het, wat ek nie vir een oomblik glo nie. In die volgende e-pos wat ons toe nou vir hom gestuur het, het ek gevra, kan ek asseblief 'n onderhoud by hom met hom kom doen hier in Bloemfontein? En toe sê hy nee. En dis nou 'n e-pos wat my vriend vir hom gestuur het. En dit is Dr. Johan van Sail wat sê nee, want Rudy Rousseau is te omstrede. Is te omstrede sodat ons die waarheid by ons mede boere volksgenote kan uitkry. Dis 'n vraag wat ek by u los. Nou gaan ons 'n bietjie verder. Vir al die jare vanaf 1913 hier by die Vroue Monument toe hierdie Vroue Monument geopen is, was ons vir al die jare vertel, daar is net 26,000 vrouens en kinders oorlede. So van 1913 tot en met 2006 het al die gegradueerdes wat hier gewerk, na my insiens nooit die moeite weer gaan doen om te kyk, maar is dit net 26,000 wat hier dood is? Met 'n ongelooflike verhaal, met die ontdekking van die Sutherland konsentrasiekamp en die onderhoud wat ek met 'n skrywer gaan doen het, naamlik Eben Nel, wat 'n boek geskryf het, Die Rebelle van die Handam Karoo, het ek in sy boekrak hierdie ongelooflike boek ontdek. En hierdie jong dametjie, het ek toe 'n onderhoud mee gaan doen in Kaapstad, en haar naam is Celestie Reynolds. Dit het haar 5 jaar geneem, en sy het op 'n getal afgekom van 34,000 name van vrouens wat gesterf het in die konsentrasiekampe. Nou, professor Andries Raad het ook op die raad gedien hier by die Vroue Monument in Bloemfontein. Met 'n ander dokumentêr wat ek vir hom verfilm het, het ek toe vir hom gevra, maar professor, waarom wil julle nie Celestie Reynolds se woord aanvaar, want sy het ook onder 'n ander professor gewerk by die Noordwes Universiteit. Is haar woord nie goed genoeg nie? Nou ja, laas jaar in September, toe ons hierso by die Vroue Monument kom besoek aflê, was ek baie verbaas gewees en ek is bly oor my volgehoue druk oor die leuns wat hier vertel was, dat die 34,000 name nou hier op marmer blaaie aangebring was. Dis nou Augustus 2023 en in Januarie maand het my vriend weer gaan kyk op hulle webbladsy en die 26,000 is afgehaal, maar die 34,000 name is toe nou nie op hulle webbladsy aangebring nie. Waarom nie? Moet ons die heeltyd glo wat vir ons opgedis was? Of kan ons maar 'n bietjie selfondersoek doen om agter die waarheid te kom wat hierdie Afrikaner organisasies vir ons opdis en sê wat ons glo en nie mag glo nie? Hier is die e-pos wat my vriend vir Johan, Dr. Johan van Sail gestuur het, en hy het vir hom gevra,
kan ek Rudy Resau 'n onderhoud met hom kom doen. En dit is sy antwoord. Wat Rudy betref, die museum stem nie saam met baie van sy ongegronde uitlatings nie en wil derhalwe geensins met sy opnames geassosieer word nie. Nou, al my opnames kom uit geskiedenisboeke uit wat deur goeie skrywers en professore geskryf word. Ongegronde uitlatings. Ek wonder wat sal dit wees. Moet ek eerder leuns vertel? Maak die waarheid nie seer nie? Of moet ons aanhou glo aan die leuns wat hulle vir ons opdis? Ek sal dit vir u wys. Nou volgens professor Raad, Dr. Johan van Sail, Vicky Jenis en Denay Swanepoel, kan jy nie alles glo wat Elria Wessel sê nie? Iemand wat hier gewerk het vir meer as 30 jaar wat 'n meestersgraad in geskiedenis het. Nou as sy soveel leuns vertel het, waarom het hulle haar dan nooit gevra om te bedank by die vroue monument hier in Bloemfontein nie? Is eienaardig as iemand so baie leuns hierso vertel en dan word jy nie gevra om te bedank nie. Wat het hierdie gegradueerdes gedoen by die vroue monument tot en met 2007 toe Celestie se boek verskyn het? Word hulle aangesê om net te sê wat daar gesê mag word om polities korrek te wees? Of is hulle niks minder anders as toerleiers nie? Baie interessante ding wat Celestie Reynolds vir my gesê het is dat met die 100-jarige bestaan en die viering van die Anglo-Boereoorlog wou Brittanje hierdie vroue monument gekoop het hier in Bloemfontein. Nou waarom sal dit wees? Daar kan net een rede wees, sodat daar ontslaag geraak kan word van die bewyse teen hulle. As Elria Wessels so 'n slegte leenaar was en sy weet nie waarvan sy praat nie, en haar kwalifikasies was nie goedgekeur gewees nie, waarom het die vroue monument dan nou hier in Bloemfontein 'n boek gaan maak en laat druk? En die voorwoord wil ek graag vir u lees. Hierdie publikasie word opgedra aan Elsie Elria Maria Wessels. Sy was gebore op die 29ste maart 1949 en sy is oorlede op die 15de oktober 2021. Luister, wat is haar titel? Vir iemand wat nie die waarheid praat nie en jy nie alles kan glo nie. Sy was 'n museumgeesteswetenskaplike navorser vanaf 1979 tot 2012, ter erkenning van haar bydrae tot die navorsing en publikasies by die Oorlogmuseum van die Boererepublieke. Waarom sou professor Andries Raad, Dr. Johan van Sail, Dr. Vicky Jenis en Denay Swanepoel nou teen haar gedraai het? Wat sal die rede wees? Is dit omdat Elria met die waarheid uitgekom het dat daai 37 babas by Springfontein wel die vrouens is wat verkragt was met die oopgulp metode van die Britte, waar hulle verkragt was op die plase en gemolesteer was, en nou probeer hulle
die waarheid verdoesel. Vir 5 maande wag ek nou vir professor Raad om vir my die bewyse te stuur. En tot op datum vandag die 26ste Augustus 2023 is dit vir my 'n geweldige voorreg om hierdie dokumentêr namens daai vrouens en dogters te doen wat nooit die eer gehad het of die kans gehad het om in die openbaar te vertel wat het hierdie Britte gedoen toe hulle op die plase aangekom het nie. Kom ons gaan verder en dan verwys ek vir u hoe hulle self weerspreek. Professor Raad sê dat Ria Wessel dementie gehad het. Dementie? Kyk na hierdie opname en dan besluit u of haar spraakgebruik of haar uitspraak of daar enige iets fout is met Ria Wessel. En as dit so is, watter mediese dokter het dit bevestig? Kyk, 3 dinge. Almal weet wat is my standpunt oor die Britse brutaliteit teen die vrouens en kinders. As daar getuienis is, dan moet dit so aangebied word. Dit is net vir my besonder vreemd dat ek 'n boek skryf en dat ek daardie feite daar noem en daardie inligting. Jy kom en jy het 'n hoorsê storie deur iemand wat na my beskeie mening vir 'n hele klomp jare al aan geheueverlies ook ly en nie heeltemal in staat is om logies eers te skryf nie. Ek het dit self meegemaak. So jy vat nou 'n hoorsê storie en jy ry nou daardie perd en daarmee het jy nou weer 'n polemiek wat jy ontketen. En ek kan nou dink hoekom dit gebeur, want is om geld te maak, is om geld in te kry en so meer om dit te kommersialiseer. So ek het ernstige vraagstukke oor hierdie spesifieke geval. Hierdie spesifieke geval van Springfontein. Waarom sal al daai vrouens en kinders daar van die Oos-Vrystaat hierheen gebring word? En waarom sal daai kindertjies hierso begrawe word by Springfontein? Jy's by Springfontein tussen hier en nêrens. So Rudy, dit gaan ook oor die waarde van historiese navorsing. Ek het nie gesê die kinders gaan hel toe nie. Al wat Sandrock gedoen het is om te sê die gedooptes en die ongedooptes word nie in dieselfde begraafplaas begrawe nie. Dis wat hy gesê het. En ek is nou moeg vir hierdie polemiek en al hierdie stories. Ek was ook bereid om al my inligting oor al die verkrachtings in die Bosveld en elders in die Wes-Transvaal, en daar's baie daarvan, tot beskikking te stel vir wie dit ook al sou wou gebruik om daardie navorsing verder te voer en dit rigbaar te maak. Ek was die eerste ene wat daardie Niklas Habenga versameling se inhoud gepubliseer het, selfs teen Max de Pré en Key In, en ek sal doen dit nog steeds. Ek verkondig die woord wyd en suid van die gruwels van die imperialisme. Maar ek is baie jammer, ek gaan nou nie met 'n man wat geen historiese navorsing in hierdie saak werklik gedoen het, maar net op hoorsê reageer, enigstens verder in hierdie polemiek betrokke raak nie. Ek wil nie verder by hierdie gemors betrek word nie. Ek het die boekie oor Springfontein geskryf en dit is dit. So Rudy, wat my nou persoonlik aan betref, ek is nou moeg en sat vir hierdie nonsens. Jy kan nou daarmee doen net wat jy wil, jy kan sê wat jy wil. Wat jy nou alles gekry het, was alles ook net hoorsê. Ek moet hoor jy het hierdie instansie en daardie instansie hierdie persoon gekontak. Ek het daar niks van gesien nie. Ek het nie gesê die mense gaan hel toe nie. Hy het net gesê, Sandrock, hulle word nie in dieselfde begraafplaas begrawe nie. En daarom lê hulle ook daar een kant. So hoekom dit nou 'n groot leuen is wat vir die mense verberg is en al die goed meer, sal ek nou nie alles weet nie. Jy is skynbaar wat hierdie goed betref alwetend. Jou standpunte lyk vir my die wat selfs op baie losse skroewe staan, word die wêreld ingestuur as die evangelie. Ek is net bekommerd dat ek my nie wil laat betrek by 'n saak ter ondersteuning daarvan van jou standpunt
terwyl daar nie voldoende historiese getuienis is nie. As daar 'n verkrachting is, sal ek daai pad ry tot in Engeland en terug, en hulle moet voor die howe kom en hulle moet aangespreek word. Maar ek is baie, baie jammer. Ek kan nie standpunte ondersteun waarvoor daar nie voldoende getuienis is nie. En as jy nou my wil betrek by 'n polemiek en alles wat daarmee verband hou, dan moet jy net weet, die wat in my rigting kom, gaan ek roer. Ek gaan vir hulle roer. En dit is in die media en dis oral meer. En dit gaan oor een belangrike ding. En dit is met karige getuienis kan 'n mens nie hierdie inligting die wêreld insteen nie. Ek staan by wat ek in my boek geskryf het. En ek het op die oomblik nie tyd om argiefbewaarplek toe te gaan en Karel Skoeman se versameling te gaan raadpleeg wat hy die inligting daaroor sê dalk en al die goed meer nie. So ek wil nou nie my enigsins verder by hierdie goed inlaat en enige iets verder daarvan weet of daarmee te doen nie. Ek was ook bereid om al die inligting in die Oos-Vrystaat en elders van verkrachtings van boere, vrouens, deur swartes en Britse troepe tot die beskikking te stel. Ek is bevrees as dit nou die polemiese tipe van ding is wat jy nou wil doen en pleeg en my by sulke goed wil betrek en nou met my in argumente betrokke raak, Rudy, daarvoor sien ek nou nie die minste kans nie. Ek het nie die tyd daarvoor of die lus nie, maar al wat ek vir jou wel kan sê, as iemand my akademiese integriteit op watter grond ook al gaan bevraagteken of aanval, dan gaan ek vir hulle wikkel. Dis nou die, oor die hele spektrum. En maak maar net 'n nota aan jou oor. Ek gaan nie persoonlik by goed betrek word en dit wat ek daar geskryf het in die boek is goed en wel dat mense daaroor kan skryf en vertel en so, maar as hulle my akademiese integriteit in twyfel trek, dan sal ek moet stappe neem. Dit maar net terloops. Toe het professor Andries Raad beweer dat Elria Wessels geweldige groot probleem met dementia gehad het. En ek het vir hom hierdie geskryf, waar is die dokter se bewyse, soos professor sê dat Elria dementia gehad het. Haar onderhoud sal prof sien, daar is absoluut niks fout met haar nie. Hy skryf toe vir my, sy het reeds in 2007 dementia gehad, sodat ek haar boeke by Kraal moes oorneem en voltooi. Ek en sy was goeie vriende tot haar dood. Hier verwys professor Raad na die boek Bannelinge oor die Oseaan. Nou ja, gewoonlik, soos wat professor Raad gedoen het in sy Springfontein boekie, het hy Elria Wessels bedank vir haar bystand en al haar goeie werk. Waarom sal 'n mens dan nou met 'n ander asem die teenoorgestelde dan nou sê, soos wat u self hierdie onderhoud kan sien en self kan oordeel, het hierdie vrou wat nou oorlede is, en ek doen dit met respek, enige tipe van dementia onderlede gehad het. Ek het ook vir hom gevra, al wat ek wil sien, waar het Sandrock gesê, as hulle nie gedoop is nie, die babas hel toe gaan. Daarom word hulle nie in dieselfde kerkhof begrawe nie. Waar het hy dit neergeskryf? Of, waar is die briewe, wat ek nou al meer as 5 maande by professor soek, wat professor gesê het, dit is in jou besit, waar moeders geskryf het dat hulle baie ongelukkig is, omdat Sandrock hulle babas weggevat het. Professor Raad het toe geskryf, die vroue wat kinders aan die dood moes afgee, het het self geskryf, en dit is die bewys wat ek soek, wat professor Raad nie vir my wil gee nie. Behalwe vir jou en Elria se praatjies, waar is die boek of geskryf of geskrif of verklaring op papier wat jou en haar praatjies staaf? Rudy, ek sê vir jou nou, ek het 2 boeke van haar, en sy nie is voltooi nie, by die uitgevers nie, en moes ek inspring en dit voltooi. Daar was tye wat sy nie eens mooi geweet het wat rondom haar aangaan nie.
en daarom kon sy nie eens haar publikasieprojekte voltooi nie. Ek moes dit doen. Wat jy met haar beleef het is jou saak, wat julle persoonlike verhouding onderling is, is jou saak, is nie my saak nie. Ek vra weer, waar is die skriftelike getuienis waarop jy en Elria julle praatjies beroep? Want is alles praatjies, ek het 'n boek geskryf. Waar is die boek of die geskrif waarin hierdie standpunt vervat is? Stuur hom vir my. As hy dit in 'n proefskrif gedoen het, dan lees ek dit graag en dan sal ek die na die bronne kyk en ek sal wil kyk na die konteks waarin dit aangebied is. As jy 'n boek geskryf het, stuur hom vir my. As jy 'n akademiese artikel geskryf het, waar is die geskrifte wat hierdie praatjies van jou en Elria steun? Waar is hy? Stuur dit vir my. Dan kan ons mos nou die twee bronne langs mekaar sit. Ons kan nie 'n praatjie voor 'n kamera en dit wat op skrif gestel is in 'n boek eweveel gewig naast mekaar stel nie. Dit is van navorsing. Ek soek die boeke of die geskrifte wat Springfontein betref wat julle standpunt daar steen. Stuur dit vir my. Jy sien, hier is nog 'n baie belangrike ding. Kyk, toe jy hierdie opnames vir jou programme hier by my gedoen het, toe was die getuienis voorhand. Ek het kon dit uithaal, ek het vir jou die dokumentasie gewys, die boeke was beskikbaar, al die aantekeninge van 'n Boy Moesman. Ons kon nog vir 2 dae hier gesit en kon die res van die geskrifte ook afgeneem het. Die enigste groot verskil is jy en Ariad nou so heerlik daar met mekaar gesit en gesels. Waar is die dokumente? Waar is die dokumente, Rudy? Waar is die dokumente, ou maat? Dan kan ons mos nou na hierdie spesifieke geval, dan sal ek graag daardie twee bronne te mekaar wil opweeg, maar jy kan nie los en vas praatjies, moet dit ook vergelyk nie. So wat professor Raad dan nou eintlik wil sê is dat Elria nie geen kennis het oor die geskiedenis nie en dat haar meestersgraad wat sy gehad het niks beteken nie. En so is my vraag nog die hele tyd, na aanleiding van sy twee boeke wat hy geskryf het, waar is die briewe wat hy sê hy in sy besit het van die boervroue waar hulle gesê het dat Sandrock die kind kom haal het en dat hulle daarteen teengestaan is of dat hulle daarteen gestaan het dat hy die kind op 'n ander plek gaan begrawe het? En daardie bewyse gee professor Raad glad nie. Rudy, maak my boek oop. Lees net wat daar staan. Dit is wat die vrouens en kinders self gesê het. Ek vra weer, daar staan dit wit op swart, ek staan in daarvoor. Waar is julle getuienis van wat julle sê? Jy kan nie 'n persoonlike aanval teen my kom loods en my probeer diskrediteer op grond van jy en Jaria se privaat praatjies iewers by Wolverhamstad nie. Waar is julle getuienis? Waar is die name van daai vrouens? Waar is die name van daai kinders? Waar is dit opgeteken? Hoekom is dit sy die enigste mens wat daarvan weet? En hoekom steen jy haar op grond van die feit dat sy bloot het vir jou hierdie ding vertel het? En ek sê weer vir jou, daar was tye wat sy nie eens mooi by haar volle sinne was nie. En sy was 'n goeie vriend van my al die jare. Ek het haar help en beskerm selfs deur haar persoonlike tye wat sy persoonlike probleme ook gehad het. Ons was goeie vriende, daar was my geen rede om teen Elria te velde te trek nie, maar ek sê weer, jy maak hierdie ding, jy kom met persoonlike aanvalle teen my, op grond van praatjies wat jy en Elria, daar is my boek, daar staan dit, bring vir my nog 'n geskrif waar dit staan, al staan dit net daar. Is daar 'n boek of 'n geskrif waarin dit wat julle twee dae gepraat het, waar dit staan, wys vir my, stuur vir my 'n foto. Nog 'n ding, ek weet nie wat jy in jou briewe geskryf het vir Duitsland of vir dit of vir hierdie professor of daardie dit of dat nie. Stuur asseblief vir my alle korrespondensie wat jy oor Sandrock gevoer het om agter die kap van die bril te kom. Dan kan ek nou self oordeel of die inligting wat jy gestuur het korrek is en nie verdraai is nie en of die inligting wat gekom het korrek is en dan kan ek dit beoordeel. Maar ek kan nie op los en vas praatjies as 'n navorser en 'n skrywer gaan nie. So daarom vra ek Rudy, al hierdie pogings wat jy aangewend het om nou konsis vas te stel dat daardie kinders wat daar begrawe is nie ongedoopte kinders is nie. Stuur vir my jou korrespondensie en al die dokumente wat jy ontvang het en briewe van wie ook al meer in Duitsland, dat ek net kyk daarna asseblief. Dit sal vir my ook baie interessant wees. Ja, Rudy, kyk, al my navorsingsmateriaal wat ek vir Springfontein gebruik het, dit is nou die registers met die name, met die vrouens en die kinders en almal meer. En die
getuine soos Sandrock en dit wat in die versameling van Karel Skooman is en in die versameling van die Berlijnse sendinggenootskap. Ek het nie nou tyd om daai een uit te ry nie. Ek is hier op Brandvoort en is, dan moet ek ingaan statue speciaal daarvoor, want anders tergee is ek so bezig met die lesings en so dat ek nie daar uitkom nie, maar dit is daar en ek sou dink voor een mens enige dinge mondelinge mededelings soms so situ-situ aanvaar met die mens eerst jou feite controleer. Ek sê, dit is die verantwoordelike ding om te doen. Voordat die mens begin met enige publikasie, het sy een video, het sy een boek, het sy een pamflet, ek sou sê, dis die weg om te gaan voor die mens die goede wereld instuur, wat net op hoor sê, maar dis wat is oor sy getuienis. En die hof sal ook vir jou gevra word. Een boek sal, kan die navorser opstaan en die navorser kan sê waar hy sy inligting gekry het. Maar, as jy nie beskriftelike dokument het waarna jy kan verwys nie, en jy sou in die hof kom, dan sal het alles hoor sê wees. So, ons sit met hoor sê getuienis teen een boekpublikasie. Die tweede belangrike ding, as daar enige swem van verkrachtings was, sou ek die eerste gewees wat daar afgeduik en het gepubliseer het, soos ek konsekwent gedoen het. Ek was die eerste ene wat daar die Havenga versameling versoek het dat hy oopgemaak, oopgestel word. Ek was die eerste ene wat toegang tot hom gehad het, ek was die eerste ene wat begin publiseer het, ek was die eerste ene wat daar die inligting in een verskeidenheid van boeken vervat het, anders het niemand ook van die Havenga dokumentatie geweet nie. Ek is die eerste ene wat hy leer na vore gebring het. Ek sou nie gehuiver het om die inligting te publiseer nie, maar dan moet ons seker maak, dis die waarheid, want anders gaan die mens jou geweldig diskrediteer. En vooral die liberales. Hulle sal wel weet, waar kom jy in jou getuinis? Die help nie vir jy sit te vertel van privaat braaikies, wat jy met Aria in jou voorkamer gehad het. Is dit dan nie laakbaar, net soos wat professor in die volgende boodskappe gaan gee, om te sê wat sy liberaal Elria Wessels was, en hoe sy telke male probeer het om sy projekte in die wiele te ry, en nou weer eens vir my te sê, en u kan nou die opname sien, wat ek met Elria gedoen het, dat sy heeltemal nie meer by haar positiewe was, toe sy gesê het, ja, sy het die bewyse in die hande gehad, dat daar die babas op Springfontein wel die babas was, wat daar begrawe is. Ek het nooit gesê, dat professor Raad, jy gesê het die kinders gaan hel toe nie. Die bewering word gemaak, in jou twee boeke, dat na bewering daar gesê was, dat daardie kinders hel toe is. Nou prof, jy sê in jou boek, jy sê ook in die Klaasie Havenga verslag, het die vrouwens een bekentenis gemaak, dat Sandrock die kind kom vat het, en gesê het hy gaan hel toe. Ek het nie so gesê nie, en dit is waarom ek vir jou telke male gevra het, so ook die afgelope 5 maande, waar is die briewe waarvan jy praat, dat die vrou dit gesê het, dat Sandrock die kind gevat het. Waar is die briewe? Want daar volgens het jy jou boeke geskryf, prof. Ja, kyk, die Berlijnse sendinggenootskap, namens wie Sandrock en ander sendinge, was nie net Sandrock nie. Ek het gedoog, jy so dit basis weet, dat die Berlijnse sendinggenootskap het daar die beleid toegepas, dat gedooptes en ongedooptes nie in dieselfde begraafplaas begrawe word nie, hoor nie? En dit is iets wat nie net uit die mond van Sandra kom nie, dit is wat die Berlijnse sendinggenootskap gedoen het. Die blote feit dat Johan van Sail dit nie raak geloop het nie, dit sê vir my absoluut niks. Dit is wat ek in my navorsing gevind het. Nou, hier teen die einde van hierdie jaar, as ek een bietjie vrye beweging het in tyd, dan sal ek ook sommer na Karel Skoomans en versameling een bietjie kyk en dan wil ek op in die wereld instuur. So jy beter net sorg dat jy jou feite reg het, want ek gaan dan hierdie aangeleentheid en daar die klein begraafplaas met die ander grafte daar buiten die begraafplaas waar daar begrawe is, gaan ek aan die wereld instuur. Inteendeel, daar is twee groepe grafte
Daar is 'n klein begraafplaas wat spesifiek omheinis en so meer, en dan is daar 'n klomp grafte wat nie in die begraafplaas begrawe is nie. En nou is my ander vraag, hoekom sou hulle dan buite die begraafplaas begrawe wees, as hulle kon sy verkrag is? So jy sien, hier is hierdie hoor sy stories, waarvoor daar nie bewyse bestaan nie van jy en El Ria, en ek is nou baie jammer dat haar nagedagtes hierby gesleep word, want sy was nie haarself nie, vir 'n hele klomp jare het, was sy nie geskik om navorsing te doen nie, vir 'n hele paar jaar, en waar sy nie gezond genoeg was, verstandelik om hierdie goed te doen nie, omdat haar argeer in die steek gelaat het, sy was verward van tyd tot tyd. Is jammer dat sy hierby gesleep is. Vroeger daar was sy een harde werker en het sy daar by die oorlogsmuseum die navorsingsmateriaal goed beskikbaar kon stel en so meer. So ek is jammer dat sy nou hierby betrek word, want dit is iets wat sy die aard van die sak die beheer oor gehad het. Maar hierdie hele aangeleentheid van jou staan op losse skroewe, en ek kan net sê ek het gisterand toe sommer gebel, toe vir Johan van Sail in die hande gekry, en ek het met hom baie interessante gesprek gehad. En nou vraag ek weer, waar is jou bewyse, Rudy, vir jou en El Ria se teegesprekkies en saampratery? Waar is hulle? Waar is daai dokumentêre bewys? Ek soek hulle. Jy bly wegskram van die feit. Jy moet nou die feit in die oë kyk. Stuur daai goed, dat ek daarna kyk. Waar berus julle praatjies? Julle val ander mense persoonlik aan en hulle publikasies, maar het is net sit, julle moet hoor sy stories. Waar is jou bewyse? Rudy, en dan ek sien die ding hou aan en aan, so ek dink ek moet nou begin om 'n bietjie die, ek ben nie veel gesteer aan hierdie affaire nie, maar ek begin nou bietjie die inligting uitpak. Kom ek sê vir jou, intertyd toe ek met die konsentrasiekamp gedenkreeks besig was en die ander boeke, het ek baie sterk ontkenning en teenstand vir publikasie ervaar van die oorlogsmuseum en sy personeel. Daai tyd al, in 2000, in 2001 en 2. Ek was toe op die raad en ek het toe gesê, goed, as hier is hierdie projekte, dit gaan gepubliseer word, enige een wat enige beswaar het, moet na vore kom. Niemand het na vore gekom nie. Hulle werk achteraf. Een van die persone wat hierdie liberales gesteun het, was El Ria Wessels. El Ria het op elke denkbare punt die publikasie van hierdie konsentrasiekampboeke tegewerk. El Ria was voortdurend agteraf besig om die saaitjies van liberalisme en al die goed te plant. En ek het my aan haar baie min gesteer, ek het voortgegaan, ek het daar die tekste Oomtini van Skoor en vir al die man Frik Jacobs het voortgegaan om dit te publiseer. Na Frik Jacobs se dood was daar nog 'n klompie boeke oor, die nuwe direkteur en sy personeel het toe al daai boeke het hulle verwyder en hulle het dit verkoop die laaste paar wat nog oor is, ek weet nie eens waar nie, maar El Ria was een van die teenstanders van hierdie reekse. Sy was een van die liberales wat op allerhande wyses probeer het om te verhoed dat dit wat in die kampregister staan en dit wat in die geskiedenis gebeur het, om dit op 'n ander manier te stel en om publikasies hieroor te ondermyn. Ek het dit persoonlik en self ervaar. So dit sê ek nou vir jou, so dat jy kan weet, wanneer jy 'n onderhoud met 'n persoon voer, sal jy moet navorsing doen oor die persoon se volkssentimente en die persoon se verbintenis tot die waarheid in die geskiedenis. Vir die liberales is ek moeg en tam. En as hulle allerhande bondfeeste wil begin hou, dit sê ek nou kategories, as hulle bondfeeste wil hou, waar kleerlinge en swartes en boere vrouens herdenk gaan word, gaan ek my daarvan in totaal distansieer, en ek gaan alle mense wat ek ken, opwek daarteen. Ons kan nie sulke geïntegreerde geskiedenis herdenk nie. En ek sien nie kans om, soos ek reeds gesê het, boerekindertjies tot swartes en kleerlinge te verklaar en dan herdenking en films en wat ook al meer by hulle grafte te gaan maak nie. Dan sal jy sal die volle ondersteuning van die oorlogsmuseum se personeel kry daarvoor en ander instellings vir wie hierdie type van geskiedenis nou baie belangrike myle in die nuwe Suid-Afrika kry. Ek gaan daar glad nie mee saam nie. Nou vra ek met trane in my oë,
Prof, op die een oomblik, dan is Elria Wessels nee, 'n heldin. En nou kan die luisteraar maar self besluit. Nee, jou gevoelens oor Elria Wessels en die personeel van die Vroue Monument of die Oorlogsmuseum. Ja, ek glo jy het 'n baie interessante gesprek met Dr. Johan van Sail gehad. Ons het ook 'n baie interessante gesprek gehad. Maar is dit nie so dat die liberale Afrikaners die waarheid wat werklik gebeur het met die boerevolk se geskiedenis wil verdraai en beswadder en die leen voorhou met die geskiedenis nie? En nou dat Elria 'n bekentenis gemaak het, sy het immers 'n meestersgraad in geskiedenis gehad en gesê het dat sy daardie bewyse as 'n navorser in haar hande gehad het, dat daardie babas die vroue se babas was wat verkrag was deur die Britte. So hoe sing prof dan nou 'n ander deuntjie oor hierdie affære? Prof, as ons nou 'n bietjie rukkie terug gaan. Hierdie is die boodskap wat prof vir my gestuur het. En die boodskappe gisteraand sê prof, ja, hoe wonderlik Elria was. Nou verstaan ek nou nie op hierdie boodskap hier wat prof sê sy is die grootste liberaal en sy het hierdie projek wat prof daar wil gedoen het terwyl hy op die raad gedien het. Nee, toe wil sy alles dwarsboom. Ek verstaan nou nie, waarom het prof en Johan van Sail en Wiekie Henis en Denise van der Poel nou teen haar gedraai, nadat sy bekend gemaak het, dat sy die bewyse in haar hande gehad het en dat daai kinders op Springfontein wel die vrouens was wat verkrag was, wie se babas daar lê. Dis die een ding. Die ander ding is, sy het in daai tydperk toe prof daar was, glad nie dementia gehad nie. En dan gee prof nog erkenning vir haar vir haar goeie werk in die boekie met al haar hulp. So hoe praat 'n mens dan nou uit twee verskillende monde uit? Al wat ek wil hê is, gee my asseblief die bewyse van die vrouens waarvan prof praat, wat sê hulle het briewe geskryf en gesê Sandrock het besluit daai kind gaan hel toe en hy word nie daar saam begrawe nie. Dit is al wat ek vra. Elria het nooit vir my daai bewyse gegee dat hier is die bewyse van dat die verkrachting slagoffers was nie. Ek doen hierdie dokumentêr na aanleiding wat sy gesê het, omdat sy daar gewerk het, omdat sy 'n meestergraad gehad het en omdat sy voltyds daar gewerk het. Dit is op daai basis dat ek hierdie dokumentêr doen. Dit is op hierdie basis wat ek sê, daardie kinders wat daar lê, is die vrouens wat verkrag was deur die Britte se sondes. Op daardie stadium, toe ek die onderhoud met Elria Wessels gedoen het, was ek op pad Sint Helena toe om 'n dokumentêr te gaan doen oor die boerekruisgevangenes wat 3000 km vanaf Kaapstad aangehou was. Tydens my besoek en met die vervulling van Sine van Rensburg by professor Andries Raad se huis op Brandfort in die Vrystaat, het hy vir my die afskrif gegee van die Klasie Havenga verslag. En dit het gegaan oor die boervroue en hulle dogters wat verkrag en molesteer was deur die Britse soldate op die plase. Nou dat dit my laaste navorsingsprojek dokumentêr is, het ek begin om hierdie vrae te vra oor goed wat nie vir my sin maak nie en ook oor Elria se Wessels ten opsigte van die babas op Springfontein. Sy het nie vir my op daardie tydstip die bewyse gegee nie. Sy het wel gesê op kamera, en dit is vir my genoegsaam om te wys hoe daar gelieg word oor daai grafte. Soos ek gesê het,
Hier is die boek van die Berlijnse sendelinge wat in Suid-Afrika was in die vroege 1800s, 62 van hulle, nêrens in enige van die ander konsentrasiekampe, het sy of het nou Irene is of Bloemfontein of Kibusi, is kinders apart begrawe in hierdie konsentrasiekampe nie. As dit dan nou wel so was, soos wat professor Raad sê, dat die Lieterse kerk die Jood, die Roomse katechismus aanvaar het, dan moes dit mos nou 'n eensydigheid getoon het, dat kinders wat nie gedoop is nie, op 'n aparte kerkhof begrawe word, en nie in een van hierdie kerkhowe is daar enige ander kindergrafte wat apart begrawe is nie. Rudy, al jou stories en die van die Aria, ek soek eerst daar die bewyse vir die beweringe wat jy maak. Want jy sit heerlik en jy sit, steek almal in die werk, en nou wil ek vir jou vraag, ek dink is nou tyd dat jy 'n bietjie begin werk. Jy kan vir my die skriftelike bewyse stuur van die beweringe wat jy maak. Dan sal ek hierdie saak verder neem. En dan sal ek nou moeite doen om die inligting te gaan soek daar in die versamelings, want daai tyd, onthou daai boek het ek geskryf in 2000, sonder nou al amper 23 jaar gelede. So toe het ek daai boeke geskryf lang voor al hierdie stories nou skielik opgeduik het. So, stuur vir my die bewyse van julle beweringe en dan sal ek daar die bronne gaan haal en dan sal ek het vir julle beskikbaar stel. Soek, stuur eers vir my die bewyse. Ek het jou ook 'n professor met die naam van professor Dolf Brits opgespoor en ek het so 'n bietjie met hom gepraat, want hy het omtrent 12 bladsy voorlegging gedoen juist oor Sandrock en oor die Lieterse kerk. En so het professor Andries Raad toe ook nou gesê, nee, op 'n mooi manier, maar die professor Dolf Brits het nie sy navorsing baie goed gedoen nie. Kyk, is so lang terug dat ek met hierdie goed besig was en ek so 'n bietjie met my gedagtes laat gaan. Daar was 'n gedenkboek oor Springfontein, wat uitgegee is, jare terug, 40, 50 jaar gelede. Daar is 'n baie mooi stuk oor die Duitse sending, en daar was selfs 'n foto van hom, en van sy werk daar in die kampe, Sandrock, en sy mense. En hy het van tyd tot tyd, as hy nie daar is nie, 'n ander Duitse sending gekry van die sendingstasie, want die sendingstasie is nie ver daar vandaan gewees nie. So jy moet daai gedenkboek ook kry. Daar is baie inligting oor hom. Daar is baie inligting oor hom. So jy en professor Dolf Brits van die NG Kerk kan gerus in daai rigting werk. En daar moet 'n kopie daarvan ook in die Vrystaatsargief wees. So ek wil sê, julle moet daar 'n draai maak. Ek weet nie waar is Dolf nou nie, daar kan julle saam ry, as hy daar in Pretoria se omgewing is, en dan kan jy sommer hierdie inligting wat ek nou vir jou gee met hom deel, en dan kan julle soek daar. Ja, dis 'n wonder dat hierdie gedenkteken vandag nog hierso is, maar hierdie by Springfontein, dit is die presiese ligging by die plek waar die konsentrasiekamp gestaan het. Die paal net aan die linkerkant, daar was 'n treinspoor aangewees wat hulle daai jare gebruik het, wanneer hulle enige iets met die mere kampinwoners wou gedoen het of gesê het, of as daar nou iets uitgekom het. Die treinspoor het altyd hierso gehang, maar dit lyk vir my dit is ook nou gesteel. Dan het hulle nou hierdie treinspoor geslaan, amper soos 'n gong of 'n klok, net om te wys dat daar nou 'n vergadering is, of dat hulle nou soontoe moet kom vir een of ander inligting rakende die konsentrasiekamp. Maar op hierdie selfde plek, hier presies waar ek nou staan, dit is waar die konsentrasiekamp kerkhof sonder benadeling van my regte. Ons is nou hierso by die 37 babas
wat omtrent 'n kilometer as jy nou kyk van hier af waar die konsentrasiekamp was. Nou wat hier gebeur het, dit maak nie vir my sin nie. En weer eens, ek het baie groot respek vir professor Andries Raad. Maar al twee sy boeke, Boeresmarte en die boek wat hy geskryf het, Springfontein, is hier goed wat nie vir my sin maak nie. Die afgelope 5 maande het ek hom nou al 'n paar keer gevra, asseblief stuur vir my daai bewyse. En tot en met nou vandag Augustus die 26ste 2023 het ek nog glad nie daai bewyse ontvang nie. En ek sê dat hulle hier vir ons nie die waarheid vertel nie. Dat hierdie 37 baba kindergrafies is van die vroue wat verkrag was, wat in hierdie konsentrasiekamp was. Want in die 7 jaar met die vervulling van 55 boervrou en kinder konsentrasiekampe, het ek nêrens, nie in een van daai kampe, boeregrafies gekry wat heel eenkant en weg van die hoofkamp kerkhof begrawe is nie. Wat nie vir my sin maak nie, is dat hier nie een volwasse persoon saam met hierdie babas hier begrawe is nie. Hoe is dit moontlik dat professor Raad sê die kerkhof waar ons nou was, dis omtrent seker so 4 km van hier af, maklik, dat die kamp, dat die kerkhof te klein geraak het en dat Sandrock die literse sendeling gesê het, as hy die volgende dag in die kerkhof of in die konsentrasiekamp aankom en daar 'n kind dood is, dat daai kind nie saam met die res van die ander wat gesterf het begrawe mag word nie. So 'n paar maande terug het ek met die bishop in Kaapstad gepraat, ek sal sy naam hier in die onderkant sit, en ek het hom gevra, bishop, sê vir my, in julle literse teologiese opleidingssentrums en in die bestaan van die literse kerk, die ouergarde sal weet van Martin Luther wat die 95 stellinge daar teen die kerk se deur gaan vaslaan het, was daar enige indikasie gewees dat julle geloof so geglo het? Toe het hy vir my gesê, dis die eerste keer in sy lewe wat hy hiervan hoor. My vriend Ernest, mense, ek wil ook namens die boervrou en die kinders vir hom sê baie dankie. Kom staan net hier langs my. Hy het ongelooflike werk vir ons gedoen, sodat ek vir julle die bewyse kan gee, dat ek nie net praat en julle mag dink, ja, maar weet jy wat, waar het ek nou aan al hierdie goed gekom nie. Hy het gegaan en die literse argiewe in Duitsland gekontak, en hulle het vir hom die hele dagboek van Sandrock gestuur. En hier is die bewys van dit. Die e-posadres van die literse argiewe is hier in sy hand. Maar nie net dit nie, ek wil graag vir julle voorlees wat het die persoon by die literse argiewe vir hom teruggestuur. En ek lees graag, dit is in Engels. En hy sê hierso, Dear Ernest, it is good that you didn't find any evidence in this question, but to find proofs today on the question of baptism and hell is very difficult. I researched some pages of Lutheran churches, looked at baptism, and couldn't find anything. There is nothing about hell. There are only a lot of statements about the grace of baptism in general terms. No church links it up to the question of hell.
It seems to be a pure historical question. I only found statements like the following. Sinless of children. Some Lutheran theologians have emphasized that children are innocent and not yet capable of making moral decisions. Therefore, unbaptized children could not be condemned on the basis of lack of faith. This position often relies on the idea of innocence and God's grace. Professor Raad se woorde aan my was, en u kan nou hierna ook gaan in sy boekie, dat die Lutherse kerk baie Romeinse katechismes aangehang het. En dit is nie so nie. God's grace and sovereignty. Some Lutheran theologians emphasize God's omnipotence and his sovereign ability to judge justly and gracefully all people. This view could mean that God's grace is not limited to the form of baptism, but can work in inexpensible ways to save all. Please, before continuing with the question, why is it so important for you? You wrote that there is no evidence, so why deepening this issue? With warm regards, Martin Frank. Nou kom ons gaan net vir julle wys, jammer. Dokter Martin Frank. Dokter Martin Frank, en hy werk in die argiewe. Ek gaan vir jou wys hoe lyk hierdie brief. Kom ons gaan nou net hier waar die kinders hier agter begrawe is. Dan gaan ek nou vir julle meer verduidelik waarom ek sê is dat ons belieg is met hierdie kinders wat hier lê. Ek sê totdat hulle my nie die bewyse kan gee dat het nie so is nie, glo ek dat hierdie vrouens wat in hierdie plase in hierdie omgewing verkrag was deur die Britse soldate gedurende die Tweede Vryheidsoorlog se skepsels hier agter lê. Nou my vriend Ernest Kotse het vir hierdie dokter Frank daar in die Lutherse argiewe gekontak. En hy was so gaaf gewees om die hele dagboek van die sendeling Sandrock wat hier op Springfontein was vir ons te stuur. En wat daar verweer word is dat Sandrock net hier op Springfontein vir 2 maande was is absolute leuns. Sandrock was hierso gewees van 1898 af tot 1913 tot en met die ouderdom van 70 jaar, ek sal dit vir u wys. Dit is nogal 'n redelike lywige dokument met sy pragtige, as ek net so 'n bietjie vir julle kan wys met daai skrif. Weet nie of julle dit kan sien nie, daar gaan nou 'n papiertjie, maar kyk net 'n bietjie sy handskrif wat hy gehad het. Nou wat nie vir my sin maak nie, is hy het ook sy eie gesin gehad om na om te sien. Buiten die vrouens en kinders wat in hierdie konsentrasiekamp was hier op Springfontein. Maar nie net dit nie. Nou word daar gesê dat hy net 2 maande by hierdie konsentrasiekamp betrokke was. Nou as jy nou kyk na die datums van hierdie kinders wat ek nou vir julle gaan wys. Die Britse soldate het hom basies weggejaag. Hulle wou hom nie gehad het hier in die konsentrasiekamp nie. Daar was ook 2 Afrikaanse predikante, Dominiese en Netling was die ander ene gewees. Ek sal dit nou net seker maak in die boekie. Waarom het hulle nie opgestaan teen Sandrock as hy dan daai besluit gemaak het om te sê dat hierdie kinders mag nie hier begrawe word nie, hulle gaan hel toe. Nou in professor Raad se boek sê hy, en dis die boekie uit die gedenkreeks Springfontein,
Hier was twee Afrikaanse predikante gewees, naamlik Dominee Ebbe Dominiese. En die ander ene was Dominee J.P. van Huisteen. Nou, as Sandrock dan nou sulke aantuigings gemaak het, om te sê dat as hy die volgende dag by die konsentrasiekamp aankom en hierdie kind het gesterf, hierdie baba, mag daai baba nie saam in die hoofkamp kerkhof begrawe word nie, hy gaan hel toe. Nou in albei boeke van professor Raad sê hy na bewering. Na bewering. En daarom sukkel ek nou al vir die afgelope 5 maande om daai bewyse by professor Raad te kry. Hy was nou onlangs in die nuus gewees, ek het persoonlik met hom gepraat, professor Dolf Brits. Hy is 'n teologiese historikus van die Universiteit van Bloemfontein. En toe ek die dag met hom gepraat het, toe sê hy vir my, hy is glad nie bewus dat Sandrock so iets kwyt geraak het en daarom is hierdie babas afsonderlik wegbegrawe van die hoofkamp kerkhof. Jy gaan nou sien hoe lyk hierdie kerkhof. Maar snaaks ook dat die Britte hom weggejaag het van die konsentrasiekamp kerkhof ook af, want hulle wou nie gehad het, hy moes daar gekom het en sy ding daar gedoen het nie. Dit was vir my Gods onmoontlik. En ek het dit verduidelik dat wanneer die Britte by die plase aangekom het, hierdie vrouens 5 minute gegee het om hulle goed te vat, want hulle gaan konsentrasiekamp toe, dat daardie vrou enigszins daar aan sou gedink het, ek moet net onthou om die geboortesertifikate te vat. Want, in die 7 jaar se vervulling in elke konsentrasiekamp waar dit gebeur het op die plase dat die huise aan die brand gesteek het, wil ek graag net vir u sê, wat sal so 'n vrou gevat het as sy nou van die plaas moes afgegaan het? Sou sy kos gevat het? Sou sy medisyne gevat het? Sou sy klere gevat het en as sy dan klein kinders gehad het wat gedra moet word, in die warboel dat sy nie Engels verstaan nie, glo ek dat dit die laaste ding was op haar gedagtes om 'n geboortesertifikaat te vat. En professor Dolf Brits sal dit vir u wys, met my gesprek met hom het gesê, in hierdie 12 bladsye verslag, dat hy nooit so iets teëgekom het, dat Sandrock besluit het, dat as daai kind dood gaan voordat hy by hom kom, gaan hy hel toe. Kom dat ek vir u sê, wat ek dink, en wat kon gebeur het, en in hierdie liberale tydskrif van De Kat, is daar 'n stuk geskrywer oor Antjie Krog, waar sy skryf, in hierdie konsentrasiekampe was daar vrouens wat verwagtend was. En wanneer dit gekom het vir die vrou om te baar, dan het die vroedvrou gehelp om daai kind in die wêreld te bring. Dink net vir jouself, watter vrou in haar regdenkende wese, nadat sy verkrag was, en onthou, baie van hierdie Britse soldate was besmet met syfilis. Die wroeging en die emosionele trauma wat sy moes gehad het, om daai kind vir 9 maande in haar te dra, wetende, daar's lewe hier binne in haar. Maar die kind is nie verwek uit liefde uit nie.
Die kind is verwek uit last. Daar is nie 'n beter woord vir last nie. En die dag, glo ek, toe sy by die konsentrasiekamp aangekom het, moes sy dalk vir iemand vertel het wat het met haar gebeur. En ek glo dat daai vrou vir die vroedvrou gesê het, as die ding gebore word, wil ek nie weet wat het was nie. Jy vat hierdie ding en jy gooi hom weg. Is ek verkeerd? Mevrou, jong dame, wat sou jy gedoen het? En ek glo, soos wat dit in die kat staan met Antjie Krog se vertelling, toe daai kind gebore is, as gevolg van die baie trauma wat hierdie vrou deurgegaan het, kon daai kind dalk doodgebore gewees het. Of self die vrou kon gesterf het. Maar daar staan, die vroedvrou het 'n lappie oor daai kind se gesig gesit. En dan het jy gesien die babietjie se rug raak styf. Die handjie gaan omhoog en na rukkie is daar geen lewe meer oor nie. Kom dat ek vir u sê wat ek vermoed wat in hierdie konsentrasiekamp gebeur het, is dat wanneer daai vrou gekraam het, en weer een sê ek, dit was Gods onmoontlik vir Sandra om van tent tot tent te gaan met 3000 vrouens en kinders wat hierso was, om elke dag so toe te gaan om te sê, hoor hierso, maar het jy nou al gekraam? Ja, daai een het gekraam, het jy nie? Hy het sy eie lewe gehad wat hy moes gedoen het. Hier was 'n sendelingstasie nie ver van hier af gewees nie. Wat was daai plek se naam? Bethany sendelingstasie. So hulle het met perdekarre heen en weer gery. Kom ek sê vir u wat dink ek gebeur? Wanneer daai vrou, daai boerevrou wat so oneer was, geboorte gegee het aan daai baba, het sy vir die vroedvrou gesê, man, gaan gooi hom weg daar aan die bokant van die kamp. Wanneer Sandrock dan hierdie kamp besoek het en gesien het, maar hier lê 'n kind op 'n tafel of op die grond, uit menslikheids oogmerke daai kind gevat het en hom hier kom begrawe het aan die bokant weg van die hoofkamp kerkhof. Graag lees ek weer vir u. Waarom professor Raad dit sê, glo ek nie vir een minuut nie. Tot hy my nie die bewyse gee nie, sal ek staan op dit wat ek nou vir u lees. Hy skryf hierso op bladsy 9 in sy boekie oor Springfontein. In hierdie verband moet besondere melding gemaak word van die reuse werk wat deur eerwaarde Sandrock van die Berlynse sendinggenootskap en Dominie Dominiese en van Huisteen van die Neder-Duitse gereformeerde kerk in die kamp gedoen het. In meeste van die kampe wat ek besoek het, waar vrouens briewe geskryf het oor die omstandighede binne in hierdie kampe, baie keer het die Britte vir hulle vrot vleis gegee en dan het hierdie vrouens in opstand gekom. Waarom sou hulle nie hier by Springfontein in opstand gekom het nie? Waarom het hierdie twee Afrikaanse predikante nie gesê het hulle teken beswaar aan, dit wat jy doen is teenstrydig met ons geloof? Professor Raad, om so stelling te maak dat die Lutherse kerk met die skrywes wat ons gekry het van hulle af, daardie stelling te maak dat hulle die Romeinse katekismus nagestreef het, dit glo ek nie.
As jy kyk na die kenteken hier agter my, aan die ander kant staan daar vir vryheid en reg. Watse vryheid? Watse reg het die Britte gehad om hierdie vrouens op die plase te verkrag en hulle dogters te molesteer? In hierdie Dekat tydskrif staan daarso dat toe die Britte by die plaas aangekom het om haar dogters te spaar, het sy toegelaat dat hulle haar liewerste verkrag. Waarom vir 123 jaar het hele akademici nie iets gedoen oor hierdie verkrachtings van die Britte nie? Daar is net een gevolgtrekking wat ek kan maak, is dat die Britte iemand moet betaal sodat hulle moet stil bly oor hierdie verkrachtings wat hier plaasgevind het. Ja, dit is so jammer, hierdie boek wat so paar jaar gelede verskyn het met hierdie vieslike opskrif op die voorblad. Maar mense doen dit. Want hoe vieseliker die opskrif is op 'n boek, hoe groter is die verkope daarvan. Weet nie hoeveel van julle het al hierdie boek gelees nie of in die hande gekry nie. Hier is die Engelse weergawe. En om nog meer geld te maak, toe het hierdie skrywer gegaan en hy het 'n Afrikaanse boek gemaak. En dit gaan oor 'n jong meisie van so 16, 17 jaar in die konsentrasiekamp op Windburg. Haar naam Susan Nel. Op oujaarsaand in die konsentrasiekamp op Windburg het haar vriendinnetjie siek geraak. Maar daar was 'n aandklokreël wat gereël was in hierdie konsentrasiekamp, dat op 'n sekere tyd van die middag, sodra dit donker word, mag geen kers aangesteek word nie. En geen vrou of kind of wat ook al mag buite die tent wees nie, om te keer dat die boere wat op komando was hulle kon bevry het nie. En sy gaan toe na ouma se tent toe om resyne te kry, skelmpies. En wat gebeur? Baie van hulle tussen ons vandag, boereverraaier, beter bekend as 'n joiner, sien haar toe. En hy gaan toe en hy gaan verklaar haar by die twee Britse offisiere wat in beheer was van die konsentrasiekamp. En hulle sê toe vir hom, gaan haal haar. En ek glo sy het mooi gevra en gepleit, en die brutaliteit wat hierdie monster gehad het, het hy haar seker gesleep en geslaan tot by hierdie tent, oujaarsaand 1909. Hoeveel van u en ek het nie op oujaarsaand nuwe voornemens gemaak vir die jaar wat voorlê nie? Miskien het sy dit ook gedoen. En hier kom sy ingesleep in die tent in, natuurlik 'n jong meisie, pragtig, seker blonde hare en blou oë gehad. En hierdie twee Britse offisiere sien haar en sê, wat 'n pragtige dingetjie het ons hier. Met hulle seksuele drange wat hulle gehad het, sê hulle vir hierdie joiner, hou haar arms aan die bedkatel vas. En albei verkrag haar terwyl hy haar arms vashou. So het baie verkrachtings
in hierdie konsentrasiekampe gebeur. Hierdie een professor, ek wil nie eers sy naam noem nie, want ek het nie baie respek vir hom nie. Want ek glo ook, maar hy is net so liberaal, soos die res. En hy sê, die Klaasie Havenga verslag, nadat Klaasie hierdie vrouens ondervra het, het hy en generaal Hertsog besluit, dat om vrede te bewaar tussen boer en Engelsman, hierdie goed nie geopenbaar mag word nie. En in 1957, toe Klaasie Havenga gesterf het, toe sit hy een hou op dit vir 28 jaar. Mag niemand daai verklarings gelees het nie. En in 1982, toe word dit beskikbaar gestel, maar het lê vol stof in die argiewe. Waar is die akademici van die vrouwenmonument wat strewe om die waarheid by ons mense uit te bring? Waarom het hulle nie gegaan en dit geopenbaar nie? Waarom is daar niks in die vrouwenmonument in Bloemfontein nie? Waarom swyg hulle oor wat met ons boervroue en dogters in die konsentrasiekampe gebeur het? Wat dink u, waarom het hulle dit gedoen? Daardie vrou, daardie dogter, wat verkrag was, kan jy vir jouself indink hoeveel moed en durf moes sy gehad het om voor 'n wildvreemde man te kom vertel het hoe sy onteer is. Kan jy vir jouself indink nadat die boere teruggekom het van die kruisgevangene kampe af, sy liefdevolle vrou wat hy gelos het, hy het nog nie eers die tyd gehad om haar te leer ken, hy het haar so lief gehad, hy wil met haar trou, of hy het met haar getrou, en nou het hy besluit, as sy vrou nog nie 'n kind gebaar het nie, sal hy graag met 'n kind wil, of met 'n gesin wil begin. En nou kan hierdie man nie verstaan, waarom stop sy vrou om heeltyd, want het doodnormaal is, wanneer 'n man en 'n vrou lief is vir mekaar en hulle gemeenskap gaan hê, en uit daai liefde uit 'n kind gebore word. Ons boerevolk was niks minder as die spoegbak van hierdie Britte nie. Waarom los ons dit dat hulle hiermee wegkom? Elke jaar word die Duitsers gekastei oor die sogenaamde Jode wat hulle doodgemaak het in die konsentrasiekampe. Maar die Britte kom skotvry hiervan af. Dr. Johan van Sail. Ja, ek mag kontroversieel wees, maar meneer, dokter, ek wil vir jou sê, die waarheid bly die waarheid. Weet nie of julle voorgesê word wat om te sê en wat nie gesê mag word nie. Vanaf 1913 tot en met 2023, tot en met vandag. Waarom het julle geswyg oor die Klaasie Havenga verslag? Of is dit so dat julle polities korrek moet wees? Ons lewe mos nou in 'n ander tydvlak. Ek wil net vir professor Andries Raad sê, dankie prof, dat jy vir my daardie Klaasie Havenga verslag gegee het en gesê het, Rudy, doen vir ons iets asseblief. Ek stem nie saam met jou oor jou redenasie wat jy sê, maar na bewering is hierdie kinders wat hier vandag lê, hier in die harkie van die Karoo, die skuld van Sandrock nie. Ek glo dit nie. Dit mag wees, en as ek kyk na hierdie monument wat hier so staan, was dit miskien twee goed om die waarheid te verdoesel
of dit wat met hierdie vele vrouens gebeur het in die Klaasie Havenga verslag. Hier is 30 grafies. Wat het van die ander 7 geword? Om hierdie vrouens daai verskriklike ding wat hulle oorgekom het te spaar. Sonder benadeling van my regte daag ek die vroue monument uit, professor Raad, kom gee vir my die bewyse dat ek verkeerd is. En ek sê voor hierdie kamera, ek Rudy Rousseau sal persoonlik jammer sê as ek verkeerd is. Maar 10 jaar terug toe ek hier gestaan het met daai kamera, toe was dit verskriklik om weer, dat het saggies begin reën. En ek het net gevoel, die story wat vir ons opgedis word, is nie die waarheid nie. Niks in my lewe gebeur per toeval nie. En so het ek daai dag vir Blackie de Swart ontmoet, wat 'n boek geskryf het, 963 Days at the Junction. En hy skryf in sy boek, en dit was 'n dag tot dag inskrywing wat hierso in Springfontein gebeur het, met hierdie 3000 vrouens en kinders, wat in haaglike toestande onder treintrokke moes gaan lewe het. En dan sê hierdie professor Strels en Wessels, maar die Britte het nie bedoel om ons vrouens en kinders dood te maak nie. Wat het hulle anders te bedoel? Churchill het gesê, wis die hele boerevolk uit. Die ewel van die Universiteit van die Vrystaat, waarby julle was. Ons glo nie meer wat julle vir ons opdef, opdis nie, prof. Want jy het siek in die familie gehad in die konsentrasiekampe nie. Blackie de Swart sê die dag toe hy besig is met sy boek, toe hy hierso staan, toe maak die boeke van Raad en Lou nie vir hom sin nie. Hierdie kyker, hoor wat sê Blackie de Swart. Mevrou, jong meisie, dogter, as jy verkragt was, sou jy so baba wil groot gemaak het? Sou jy? Was dit nie vir Elria Wessels wat hierdie bekentenis aan my gemaak het? Toe ek vir haar gevra het, Elria sê vir my hierdie 37 babas wat hier in hierdie konsentrasiekamp Kerkhof lê, was dit die vrouens wat verkragt was deur die Britse soldate? En sy gesê het, ja, dit was, sy het die bewyse in hande gehad. En die oorlogmuseum het hierdie boek uitgebring om vir haar dankie te sê vir haar goeie werk. Waarom, professor Raad, het jy en dokter Johan van Sail en dokter Wiki Henis en Denise Swanepoel teen haar gedraai? Wat het sy gedoen dat julle nou teen haar opgestaan het? Is dit omdat sy die waarheid gepraat het? As die bewyse nie gelewer word nie, sou ek baie graag mede-volksgenote wou betrek het, dat ons hier een nuwe monument kom opsit, om te sê, hier lê die Britse oop gulp aksies wat hulle uitgevoer het, om weerlose boer vroue en hulle dogters op die plase te verkrag, omdat hulle nie die boere op kommando kon gewen het nie. Totdat ek nie daai bewyse kry nie. En dokter Johan van Sail, ja, ek mag miskien omstrede wees,
Maar daar is 'n groot verskil tussen 'n leuen en die waarheid. Alles wat ek gedoen het oor die konsentrasiekampe, nee, kom uit geskiedkundige boeke uit. Ek het dit nie self gaan opdis nie. Maar is tyd dat hierdie leuns van julle stop. Dat die waarheid sal seëvier op die oud einde van die dag. Vir elke boerevrou wat verkrag was in daai tydperk, vir elke jong dogter, vir elke vrou wat hierdie verskriklike leed aangedoen was, wil ek net sê dat op die einde van die dag hulle voor God moet staan en hulle sal verantwoording moet doen vir daai daad.